Welkom by Klein TV. Vandag gaan ons oor die name leer van 3D-vorms. Is jy reg? Dit is 'n kubus. Kubus. Voorbeelde van 'n kubus sal wees soos 'n houtblokkie of 'n ysblokkie. Hier is 'n sfeer. 'n Sfeer is rond, soos planete of soos 'n bal. Dit is 'n silinder. 'n Silinder is soos 'n blikkie koeldrank of soos 'n kers. Hier is 'n kegel. Kegel. Dit kan wees soos 'n roomyskegel of 'n kegel in die pad. Dit is 'n reghoekige prisma. 'n Tissueboks of 'n geskenkpakkie. Hier is 'n piramide. Piramide. 'n Voorbeeld sal wees soos die piramides in Egipte, soos op die video. Nou moet jy raai watter een pas nie op die skerm nie. Raai watter vorm pas nie. Dis reg, die vierkant pas nie. Dit is 'n 2D vorm. Kan jy raai watter vorm pas nie? Die sirkel pas nie. Dit is 'n 2D vorm. Kan jy raai watter vorm pas nie? Dis reg, die reghoek pas nie. Dit is 'n 2D vorm. Tot volgende keer. Totsiens.